Hallo julle, Friskie Mariski en dis nuus in 'n nutshell. Hoorie, is dit net ek of is hierdie weer dramatic? En as dit nie genoeg is dat ons kak van die koue nie, sit ons sonder water in Pretoria. Ek is tans op dag 2 sonder water en ek identify as 'n marsvroutjie. En as julle dink dit was dramaties, hoor hierdie storie. So, verlede week was dit council meeting by die City of Tshwane en julle, die kak het gespat. As julle mooi sal onthou, wou die ANC aanvanklik 'n motion of no confidence teen die burgemeester getable het verlede week. Long story short, dit het nie gebeur nie, want apparently het Action SA hulle support nou by die coalition gesit en ewe skielik toe breek daar 'n bekgeveg uit in council, okay? Dit was chaotic en die volgende oomblik toe het die EFF gesê, "It will be nice to moer 'n boer." Jo, maar dis dramaties. Anyways, hy het nog vele ander goeters gesê, maar dit het nou gelei na verdere chaos. Long story short, another one, hy het eventually sorry gesê in council and that was not the end of the story. So, fast forward na vandag, okay? Nou, nie net het die EFF, die Vryheidsfront, accused van hulle provoke en dis kom hulle daai goed gesê het nie, maar hulle het gesê hulle gaan teen 'n sekere council by die South African Human Rights Commission 'n klag lê. Okay. En soos verwag, gaan die Vryheidsfront 'n klag teen die EFF lê ook by die Human Rights Commission. En dan gaan die DA ook 'n klag gaan lê by die Human Rights Commission. Long story short, dis 'n mesnes in Tshwane en dis nou eers Maandag. Kan jy imagine wat gaan die week vir ons inhou? Anyways, bye, bly warm en kom ons bid vir die water.